Dus zaterdagmiddag 2 februari, so ongeveer 7 uur. Daar is gerugte wat jy rond te doen dat Meiringspoort oop is. Ek is nou hier in de rust, by die punt waar die poort toe is. Die poort is beslis toe. Hier voor my staan een groot bord wat sê pad gesluit, Meiringspoort. So mense wat die gerug versprei dat die poort oop is, moet asseblief daarop let, die poort is beslis toe. Ek gaan nou saam met een van die nooddienstwerkers afry tot by die eerste laagwaterbrug, om te kyk precies hoe breed die rivier is. Maar die poort is toe. Ek is nou by die eerste laagwaterbrug in Meiringspoort. Dit is so 1.5 km van de rust af. As een mens Meiringspoort inry, hier is die eerste laagwaterbrug. Die vloedwater het hierdie brug so wat 1.5 uur gelede bereik. Soos julle kan sien, is dit heeltemal onbegaanbaar vir voertuie. Ons het pas verneem, daar is nog een rivier wat hoor op by hierdie rivier aansluit. En hy is ook op pad met water. So die kans dat die poort binnen die afsienbare tyd oopgestel gaan word, is baie skraal. Daar is voertuie binnen in die poort op hierdie stadium. So ver as kan vaststel, is daar nie mense in gevaar nie. Soos ek vroeger verneem het, het die noodhelikopter en mense wat in die poort was reeds opgepik en uitgeneem. Die busie waarvan ons gepraat het, is een bus met sokkerspelers. Is een klein busie, een minibus met sokkerspelers in, maar hulle is blijkbaar nie in gevaar nie. Hulle staan net op een stuk pad tussen twee laagwaterbrug. Maar soos ek net al gesê, die gerugte dat die poort oop is of binnenkort oop gaan stel, is heeltemal onwaar. Daar is nie een manier wat die poort binnen die volgende paar uur gaan oop wees nie. Een van die nooddienstwerkers het net vir gesê, die kans is baie goed dat die poort vir die dier van die nacht ook gaan toehou. Ek is nou op die brug waar mens net buiten de rust rechts draai na Uniondale en Willowmore toe. Dit is die alternatieve route as die mens boven het westen wil rij op die oomblik as jy haastig is. Soos ek vroeger gesê het, die poort gaan waarschijnlijk nog vir een hele aantal ure en die nie die hele nacht nie gesluit wees. So dit is onwaarschijnlijk dat hy binnen die volgende tykie gaan oopmaak. So mense wat boven het westen wil rij, die alternatieve route is hierdie net buitenkant de rust. As jy dier die dorp rijd, draai jy rechts en dan vat jy pad Uniondale toe en dan sluit jy by die Willowmore pad aan. En dan op die Willowmore pad draai jy weer links by Aberdeen en dan gaan jy van daar af boven het west toe. Dit is een reese ompad, maar dit sal dalk vinniger wees. Hier is die groot rivier wat op die oomblik afkom. Die groot rivier wat afkom op die oomblik. Soos ek gesê het, een van die nooddienstwerkers het gesê, daar is nog een rivier wat hoor op aansluit en dit klink nie vir of die water al reeds by is nie.